Ek weet nou reeds dat hierdie nie vir almal gaan wees nie en ek sê by voorbaat, jammer. Hierdie gaan 'n lang video wees, so gly verby of bly. Maar hierdie moet vandag gesê word. My naam is Natasha, ek is 'n digitale bemarker vir die afgelope 2 jaar en ek het as 'n absolute beginner begin. Ek het nie geweet wat beteken al hierdie bewoording, die woordeskat in digitale bemarking nie. Ek moes dit ook maar geleer het. As jy nou nog nie begin het nie, maar jy wil nog steeds, doen dit. As jy beginner is, begin net. As jy nog 'n lookie-loo is en jy kyk nog, begin net. Die ding is, alles gaan digitaal. Die hele wêreld gaan digitaal. En as jy nog nie deel is van die digitale wêreld nie, is jy alreeds op die agtervoet. Daar is maniere hoe jy vinnig kan skuil. Jy gaan weet wanneer jy op die regte tyd op die regte plek is. Moenie bekommerd wees as jy die persoon is wat nog nie begin het nie of as jy nou pas begin het. Jy kan nog steeds groot dinge doen. Onthou, niemand kom na jou toe en sê vir jou, kom ek gaan vir jou R10,000 'n maand ekstra gee nie. Niemand gaan vir jou sê, ek gaan vir jou R50,000 'n maand of R100,000 'n maand ekstra gee, as jy ten minste net ietsie wil doen nie. Die ding is, jy gaan met vinger trek. Jy gaan met vinger trek en jy gaan dit moet vinnig doen. Nou is die tyd om bitter vinnig planne te begin maak sodat jy in 2026 op dreef kan kom. Baie mense het baie verskonings. Jy kan die Josef in jou familie wees. Jy kan daai persoon wees wat verwerp word deur almal. Jy is in die put gegooi. Niemand wil jou meer om hulle hê nie. Hulle soek jou nie daar nie. Jy kan die Dawid wees in jou familie wat almal vir jou eers sê, "Gewerk jy in die veld? Gaan jy net uit. Ons gaan hier rond bly." Maar gaan jy uit? Of jy 'n Josef is of 'n Dawid is, jy sal weet binne in jou dat daar iets groters vir jou bedoel is. Jy gaan weet dat as ek net die geleentheid gehad het, as ek net geweet het hoe, as ek net mense om my gehad het wat my waarde raak gesien het en vir my gesê het, jy kan groot dinge doen. Ek het goeie nuus vir jou. Ek kan jou help om by daai groot dinge uit te kom. Maar dan moet jy bereid wees om sekere stappe te volg. Jy moet bereid wees om buitekant die boksie te klim. Jy moet bereid wees om meer te doen as wat daar aanvanklik vir jou gesê word om te doen. Jy gaan meer moet doen as wat net om te sê, hierdie is so maklik, want jy gaan werk. Hierdie gaan absolute ding wees van, jy gaan 'n strategie kry. Ons almal groei van ergens af. Ek het ook ergens begin. Ek het ook begin met geen ondervinding nie. Ek het ook begin met geen kennis nie. Ek het ook begin met, ek weet nie wat ek gaan doen nie. Ek is nou op daai punt om so vinnig te skuil, dit maak my actually bang. Ek is ook op daai punt waar ek weet, daar gaan nou mense wees wat gaan disappear. Daar gaan nou mense wees wat vir my ewe skielik gaan sê, ek kan nie byhou nie. Dit is nie wat ek wou gehad het nie. Ek wou net 'n ekstra paar duisend rand gemaak het. Ek wil nie 'n aanlyn besigheid begin nie. Ek wil nie op die suksesbaan wees waarop jy is nie. En dis oukei. Dis swaar, maar dis oukei. Ons almal moet doen wat reg is vir ons. Jy moet doen wat reg is vir jou. As ander mense jou terughou en jy weet in jou hart en siel, ek word teruggehou. Toe ek by my werk was, het ek geweet my werk hou my nog arm. Ek het geweet, ek kan nie 7, 8, 9 ure van die dag by 'n werk sit, 'n salaris verdien wat vir my arm hou, waar ek nie eers my freaking eie kos kon koop nie. En gister kry ek 'n betaling van R33,000 in my rekening. Dis meer as wat ek vir 'n maand moes gewerk het by die werk. Ek kan nie meer in daai mentaliteit leef nie. Ek kan nie meer na daai opportunities kyk nie. Ek kan nie meer kyk na, ek gaan ietsie kleins en simpels doen vir 'n paar ekstra rand nie. Ek het die groter prentjie gesien. Daai groter prentjie is baie groter as wat ek ooit kon gedroom het. Om die waarheid te sê, ek is skytbang. Ek is skytbang vir die possibilities wat nou daar is. Maar ek gaan nie die feit dat ek bang is my laat terughou nie. As jy nog nie weet waar om te begin nie, begin klein, begin ergens, begin vandag. Ek het 'n beacon store wat op my profiel is. Jy gaan dit self moet uitfigure hoe om daar uit te kom. Klik hier op my foto, klik daar waar staan beacons. Daar gaan 'n boodskap wees wat vir jou sê, kyk die Canva kursus, teken op, kyk dit. As dit nie vir jou is nie, Unsubscribe, asseblief. As dit iets in jou wakker gemaak het, stuur vir my e-mail en sê vir my, ek sien potensiaal. As jy iemand is wat klaar in digitale bemarking is en jy wil sien hoe kan jy 'n tree verder vat, dan stuur jy vir my 'n boodskap en jy sê vir my, ek is gereed om die volgende stap te neem. Moenie dat enige iemand jou in 'n boksie hou nie. Jy behoort aan niemand nie. Niemand gaan kom en vir jou sê, ek sal vir jou 'n nuwe huis koop nie. Niemand gaan vir jou kom en vir jou sê, ek gaan jou kar vir jou vervang nie. Niemand gaan vir jou kom sê, ek gaan jou en jou familie op 'n oorseese vakansie vir 10 dae vat, all expenses paid, en julle vlieg business class nie. Niemand gaan dit vir jou doen nie. Moenie dat enige iemand jou in 'n boksie sit nie. As jy gereed is om die volgende stap te neem, neem dit. As jy gereed is om te begin, begin. Maar moenie dat 2026 soos 2025 uitdraai nie, want as jy nie daai besluit nou neem nie, gaan jy in 2026, 2027 en daarna lang trane huil oor hierdie video wat ek vandag maak. Dit is 'n baie lang video soos wat ek gesê het. Maar ek sê jou nou, die mense wat kan hoor, sal dit hoor. Die mense wat paniekerig raak, ek's jammer. Ek moet doen wat reg is vir my, en ek moet doen wat reg is vir my gehoor, en ek moet doen wat reg is vir die persoon daar buite wat vanoggend gebid het en gesê het, Here, ek het 'n uitkoms nodig. En om bang te wees, gaan nie help nie. Wees daai Dawid, gryp daai slingervel, vat, tel daai klippies op en gaan doen dit. Hou op om bang te wees. Daai Josef wat uit die put uitgetrek word, wat verkoop is. Daar's 'n groter doel vir jou in hierdie lewe. Jy gaan na jou familie kan omsien. Maar jy moet braaf genoeg wees om dit te doen. Jy het nie nodig om 'n boodskap hier vir my te los nie. Gaan klik hier op my foto, gaan in daai beacons in, gaan kyk daai Canva en dan besluit jy met die Here watter kant toe vir jou. Geseënde dag.